oes is ryp. Johannes 4 vers 27 tot 42. Die disippels het teruggekeer van die dorp af waar hulle gaan kos koop het. Dit was maar half 'n ongemaklike situasie, want hier moes hulle kos koop by Samaritane. Hulle ongemak het egter verder verdiep toe hulle terugkom by die put, want tot hulle afgryse moes hulle Jesus, hulle rabbi, aantref in gesprek met 'n Samaritaanse vrou. Boonop, een wat baie twyfelagtig voorgekom het. Hulle het besluit om doodstil te bly oor hierdie situasie, want hulle het net mooi glad nie verstaan wat aan die gang was nie. Boonop was dit maar 'n bitter ongemaklike situasie om oor te praat. Hulle verligting was groot toe sy daar omspring en terug hardloop dorp toe. Nou kon hulle die belangrike dinge van die lewe afhandel, soos byvoorbeeld om te eet. Die manne het uit hulle pad uitgegaan om kos in die hande te kry. Hulle was moeg en honger. Maar toe hulle vir Jesus sy kos gee, moes hulle weer eens terugduins oor hulle meester se optrede. Nee, hy het nie kos nodig gehad nie. Hy het kos gehad waarvan hulle nie weet nie. Hy sou nie eet nie, dankie. Die manne het vir mekaar gekyk met 'n vraagteken op hulle gesigte. Waar sou hy kos vandaan gekry het? Jesus het verduidelik dat sy kos is om die wil van sy Vader te doen. Jesus wou die prioriteite van 'n gelowige by die disippels probeer inskerp. Hulle het gesukkel om te verstaan. Ja, baie later eers, nadat hulle die Heilige Gees ontvang het, het hulle hierdie dinge begin verstaan. Maar nou was al die begrippe wat Jesus gebruik het vir hulle totaal vreemd. Jesus het eintlik vir hulle probeer sê dat die normale dinge van die lewe, soos byvoorbeeld om te eet, minder belangrik is as die geestelike dinge. Hulle moes die wonderlike geestelike wêreld wat voor hulle oë besig was om te ontvou, raak sien. Ware honger is byvoorbeeld om dit te doen wat die Here vir jou vra om te doen. Jesus het oor die vlakte gestuur en 'n menigte mense uit die dorp na hulle sien stroom. Hy het geglimlag. Ja, die vrou het gaan vertel. En nou wou almal in die dorp weet van die man wat haar alles van haar lewe vertel het. Wat 'n oes. Die oes is ryp, het hy vir sy disippels gesê. Nou was hulle totaal in die veld geslaan. Wat sou hulle meester dan nou hiermee bedoel? Toe verduidelik Jesus van die lande wat vol ryp are staan, net reg om geoes te word. Met hierdie sogenaamde lande het Jesus natuurlik gesinspeel op die Samaritane, wat op daardie stadium sekerlik ook alreeds 'n baie sterk Messias verwagting gehad het. Hulle het net so swaar in die Romeinse verdrukking geleef as die Jode. Ja, hulle was ryp vir die oes om Jesus se volgelinge te word. Die disippels het half ongemaklik geraak toe hulle die groot skare Samaritane aangeloop sien kom. Jesus het egter rustig voortgegaan en verduidelik hoe 'n oes nou eintlik werk. Dit is nie iets wat sommer net gebeur nie. Boonop is dit nie een persoon se werk nie. Nee, daar is spanwerk by betrokke om 'n suksesvolle oes te kan lewer. In hulle gedagtes kon die manne 'n prentjie vorm van wat daar op die land gebeur. Eers die ou wat met sy ploeg agter 'n os aanloop en die grond omdolwe. Dan die kerel met die sak saad wat hy strooi. Later, wanneer die koring ryp geword het, kom iemand anders met die sekel om die are af te sny
en die gerwe in bondels te bind. Dis beslis nie 'n alleenwerk nie. Almal spring gewoonlik in om te kom help. Terwyl die opgewonde Samaritane haastig naderkom, begin die disippels die prentjie kry, dat Jesus nie van 'n gewone oes gepraat het nie, maar dat hy gesinspeel het op die geestelike oes van sy volgelinge. Vandag is dit steeds net so waar. Daar's diegene wat die woord saai, daar's ander wat met bossies uitkap, dis nou bossies van sonde, sodat die lewensplante kan groei. En dan is daar weer diegene wat die wonderlike voorreg het om die oes te kan insamel. Want hier sien jy uiteindelik die vrug op die arbeid van baie ander geestelike werkers. Ek het die groot voorreg om te kan saai deur hierdie dagstukkies. Ek sien eintlik weinig van die vrug op my arbeid, maar ek doen dat die wete, dat die saad wat ek saai, op vrugbare aarde sal val, en dat iemand anders eendag jubelend sal kan oes van my poging. Ja, daai Samaritaanse vrou het die asemrowende voorreg gehad om te kon deel in Jesus se oes. Die lande was ryp en al wat sy moes doen was om die finale boodskap te gaan aflewer. Dit het sy gedoen met volle oorgawe en die resultaat was dat die uitgeworpe Samaritane net eenvoudig nie genoeg kon kry van Jesus nie. Alhoewel die disippels sekerlik niks van die idee gehou het nie, het Jesus tog besluit om 2 dae lank daar oor te bly by hulle. Hierdie was 'n belangrike oes. Hoe kon hy dit ooit so laat staan om op die lande te laat vrot? Kom ons bid saam. Here, ek loof en prys U vir die wonderlike voorreg wat ek het om deel te mag wees van die span. Help my om die taak wat U my gegee het met volle oorgawe uit te leef. Amen.